Haai die wingerdouers, ek het gou in die kar kom wegkruip. Soos ek dink van julle het ook al gedoen het, as jy net bietjie rus en vrede om jou ore wil hê. Nou julle, ek was baie oorweldig geweest met julle terugvoer van die "Hoeveel keer moet ek praat" werkswinkel wat ek by julle skool kom aanbied het verlede week. Dit is 'n praktiese werkswinkel gewees en ek is bly dat julle as ouers net so opgewonde is en van die beginsels begin implementeer het by die huis. Nou hierdie is ons Immergroen Ouerskap kursus en dit is die volledige Immergroen Ouerskap kursus wat letterlik alles bevat rondom ouerskap wat jy al ooit oor gewonder het. Hierdie is die handleiding wat jy verwag het toe jy jou kinders gekry het, maar dit nie gekry het in die pos nie. Wel, hy is hierso. Hierdie is die kursus wat ek vir 17 jaar al aanbied. Dit is 'n praktiese kursus wat alles rondom ouerskap bespreek. Van die gereedheid rondom ouerskap, wat jou waardes en normes is, wat is dit, hoe sit ek dit in plek by die huis, hoe lyk 'n gesonde steunstruktuur, huisreëls wat in plek moet wees. Ons gaan kyk na temperament, wat is jou temperament, wat is jou kinders se temperament? En ons gaan lekker diep delf daarin. Ons gaan kyk na gesag. Wat is gesag? Ons gaan baie dieper delf in gesag as wat ons met die werkswinkel gepraat het, want die tyd was toe beperk geweest. En ons gaan kyk na al die gesagsboustene, wat 12 is van 'n goeie gesagsmuur wat in plek moet wees sodat jy jou gesag kan terugkry of kan versterk. Ons gaan kyk na disippelskap. Hoe lyk disippelskap? Hoe lyk die disippelskap proses? Ons gaan kyk na wat is die ontwikkelingsfase van jou kind? Wat kan jy verwag van jou kind van babietjie tot en met 18 jaar? Ja, en al is jy 'n ouer en jou kinders is nog nie daar nie, dis goed om daai inligting te weet, want dit wat jy nou doen, het ook 'n impak vir wanneer hulle ouer is. En dan gaan ons kyk na jou gesagstyl, jou unieke gesagstyl wat jy as ouer het, wat vir jou natuurlik kom. En ons gaan kyk waar pas dit in by hierdie ontwikkelingsfase van jou kind. En ouers is baie keer ontnugter as hulle hoor maar ons dissipline is heel laaste, want dit is waarvoor hulle gewoonlik kom, om te hoor hoe dissiplineer ek my kind. Want dit wat ek doen, werk nie. Maar as ouers hoor dat daar 8 tipes wangedrag is wat kinders het en dat elkeen van daai tipe wangedrag anders hanteer moet word en nie alle wangedrag gestraf word nie, dan besef hulle hoekom dit belangrik is om te weet wie is jou kind temperamentgewys, wie is jy, is daar huisreëls in plek, is jou gesag in plek, wat is die ontwikkelingsfase waarin jou kind hom of haarself bevind, ensovoorts, sodat wanneer jy dissiplineer, kom dit uit 'n plek van deernis, kom dit op 'n gesonde plek, omdat jy as ouer die fondasie goed neergelê het. Nou, in die 17 jaar wat ek nou al hierdie ouerskapkursusse aanbied, en daar het natuurlik baie inligting bygekom, want soos tye verander, moet ons ook aanpas met die kennis wat ons onsself mee kry, soos byvoorbeeld skermtyd, wat 'n groter uitdaging vandag is as wat dit 15 jaar terug was. Nou, hierdie gaan van jou tyd en van jou geld vra. Maar hierdie is een van die beste beleggings wat jy as ouer vir jou self kan maak en vir jou kinders. Daar is ook afbetalingsopsies wat jy in 3 paaiemente kan betaal, en dit wat jy as ouer kry vir daai kursusfooi is uit en uit vir jou die moeite werd. Jy kry jou werkboek wat, soos ek genoem het, so 80% volledig is, jy hoef nie baie notas te maak nie. Dit is 6 aanlyn sessies waar ons elke gedeelte van hierdie gaan bespreek. Daar is 3 ure se Q&A's tyd, en as jy daai sessie nie kan bywoon of daai gedeelte nie kan bywoon met die vrae nie, kan jy nog steeds jou vrae instuur en jy het nog toegang tot al daai antwoorde wat daai vrae beantwoord, jou ouerskap vrae, en elke ouer kry 45 minute konsultasie sessie gratis waar ek net tyd saam met jou of jou en jou man spandeer om daai spesifieke uitdaging wat jy het te tackle en antwoorde op te kry. Nou, ek wil jou uitnooi na die aanlyn ouerskapkursus wat volgende donderdag aand die 29ste begin. Julle, dit is op 'n donderdag aand en dit is net vir 6 sessies, 6 weke. Dit is uit en uit die moeite werd en ek wil vir jou aanmoedig om daai tyd te maak daarvoor. Hierdie is natuurlik nie net vir die wingerdouers nie, so as jy van ander ouers weet wat ook moontlik belang sal stel, asseblief stuur vir hulle die inligting aan en ek hoop om jou aanlyn te sien vir hierdie ouerskapkursus. Die nommer hieronder is waar jy my kan kontak as jy enige vrae het, en ons ook 'n skakel waar jy kan registreer vir hierdie ouerskapkursus. Nou ja, ek sien uit om jou aanlyn te sien en hierdie ouerskappad saam met jou te stap.